Gryse en pees. Ek wil weer eens baie welkom sê vir almal van julle wat ingeskakel is vanmôre. Ons is regtig dankbaar dat julle hierdie aanlyn diens saam met ons kan deel en dit is my gebed dat die Here regtig vanmôre sal beweeg en jou hart sal raak. Ek wil ook 'n besondere woord van welkom sê vir 'n vir 'n groepie Suid-Afrikaaners wat uit Vietnam uit inskakel elke week. Ons is besonder dankbaar dat julle dit saam met ons deel en ons sou baie graag van julle wou hoor, so stuur gris ons e-pos e met so 'n bietjie meer inligting en uh, vertel vir ons van julle uh, situasie en sê sommer vir ons bietjie hoe ons julle ook uh, kan ondersteun. Julle sal 'n e-posadres kry in die uh, beskrywing op ons YouTube kanaal. Nou ons is in die 4de week gewees van ons uh, lockdown in Suid-Afrika. Ons het sopas die die 5de week ingegaan, die laaste week van van die geweldige lockdown en en soos julle almal weet het het ons president uh bekend gemaak donderdag aand dat uh die lockdown in in vyf verskillende vlakke gaan werk van nou af en dat voorlopig eindig die vlak 5 eers komende donderdag en dan van vrydag af begin vlak 4 Nou as mens kyk na na die inligting en alles is nog nie noodwendig heeltemal beskikbaar nie, maar dan lyk dit wat die kerk aanbetref asof ons nog vir 'n baie lang tyd nie bymekaar kan gaan kom nie. Dit wil regtig voorkom asof ons vir 'n lang tyd nog op hierdie manier son moet vergader en dit is regtig sleg ek dink vir almal van ons want want ons mis dit om saam te kom ons mis dit om as gemeente saam te vergader ons mis dit as om as gelowiges die Here saam te loof en saam te prys en en saam te aanbid maar nou wil ek nou wil ek julle regtig uitdaag en in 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 mooi vraag dat dat ons nie sal sal negatief raak nie ja dit is dis 'n aanpassing dis vir myne aanpassing dit is vir die worship ministrye aanpassing en ek dink dit's elkeen van van julle 'n aanpassing en dit is so maklik. Ehm um, hoe langer dit aanhou dat ons sal begin negatief raak dat ons uh na die negatiewe sal sal begin kyk en sal begin moun en in ground daaroor en ek wil vir môre regtig mooi vra dat ons dit nie sal doen nie dat ons regtig aan onsself sal werk en dat ons eerder na die positiewe sal kyk van die situasie in in die positiewe is ek het hierdie week so baie daaroor gedink dat ons is bevoorreg ons is bevoorreg dat ons as gemeente wel so aanlyn kan vergader ons is bevoorreg dat ons die tegnologie het jy is bevoorreg dat jy vermoure tegnologie tegnologie het waarmee jy kan inskakel al is dit 'n 'n selfoon of dalk 'n smart TV of 'n laptop of 'n rekenaar of op watter wyse ook al. Ons is regtig baie baie bevoordeel. Ek het hierdie week so baie gedink aan mense in ons land en dwarsdeur die, die wêreld wat glad nie hierdie voordegte het nie wat wat nie die tegnologie het wat ons het nê en uh, wat letterlik afgesny is van die wêreld en en afgesny is van mekaar. En dis nie so met ons nie. Ons het die voorreg om dit op hierdie manier te doen. So kom ons kom ons wees dankbaar daaroor. En dan die ander ding is uh mense besef hoe die Here besig is om deur hierdie situasie te werk. Uh, net wat die kerk aanbetref soveel meer mense skakel in op die aanlyn dienste dwars deur die wêreld en en ons sien in ons beleef dit ook uh wat ons gemeente aanbetref. So ja, die Here werk definitief op hierdie stadium en hy werk deur hierdie aanlyn dienste van van ons gemeente en van al die verskillende gemeentes en kerke dwars deur die wêreld. En ek dink dit gee vir ons rede om regtig regtig dankbaar te wees. So kom ons Kom ons stel ons daarop in om nie negatief te wees nie. Al is dit vir ons vreemd, kom ons stel ons daarop in om reg uit ons hart uit dankbaar te wees vir wat ons het en die geleentheid wat ons het en die voorsag wat ons het en die feit dat die Here beweeg. Die afgelope paar weke het die Here reg gekom en ek dink hy het ons harte kom raak en vir ons kom kom hoop gee. Vandag gaan dit so 'n bietjie draai en ek gaan vir môre weer 'n reeks begin, 'n kort reeks wat ek wil net noem reset. En ons eerste tema waarmee ons gaan stil staan, by gaan stil staan vir môre, is getitel: Dit is tyd vir 'n prioriteitsreset. It's time for a priority reset. Voordat ons gaan begin, kom ons sit net so en ek vra dat jy jou oë net sal sal toemaak. Oh, Heavenly Father, Lord Jesus, Holy Spirit, Lord God, it is a privilege for us to gather in your name. We long to gather together again. We long to get back to normal again. But in the meantime, we have the privilege to meet in the way that we do this morning. And we thank you for it. And Lord, we thank you that you speak to us every single week, that you touch our hearts every single week. And I thank you this morning, Lord, for every person that's part of this service at this very moment. Oh, Father, thank you for your guidance and thank you for your love in this time. We experience how you strengthen us, we experience how you give us hope, and we experience in the moments. Where we are negative, where we are sad, where we worry, that we can come to you and that you just wrap us in your love and wrap us in your grace and that you lift our eyes up. Lord Jesus, thank you for your presence through your Spirit in our lives every single day. Thank you that we can sit at your feet and just spend more time with you than we usually have. That's an honor, Lord, and that's a privilege, and we thank you for it. And oh Holy Spirit, I pray that you will move in our hearts this morning. In every person that's watching at the moment, that you will move in my heart, and Father, I pray that you will speak through me this morning to your children and to your people. And this we ask in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Dis waar en ons dink ons sê dit baie vir mekaar dat ons manier van lewe het totaal geheel en al tot stilstand gekom. Wat seker was 'n paar weke gelede is nie meer seker nie. Nie een van ons dink ek het in die begin van die jaar, toe toe 2020 begin het, enigsins gedink dis waar ons sal wees in die einde van april nê. Die redreis het in 'n baie groot mate tot stilstand gekom. Dit is dis amper asof asof 'n pause button gedruk is en en alles het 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 stadiger geraak. Die slegte van dit is ek nie, het nie 'n idee hoe lank dit gaan wees nie. In en, en as ek so na die goeder skyk en ek luister so na goed en ek kyk na die verskillende vlakke en ek en ek kyk na wat in ander lande gebeur wat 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 ons al vooruit is, Dan wil dit vir my voorkom asof ons in is vir 'n redelike lang tydperk. Uh dat hierdie proses vir 'n lang tyd kan kan aangaan in in baie langer waarskynlik as wat die meeste van ons dalk verwag. Dit lyk nie vir my asof goed binnekort na normaal toe gaan gaan terugkeer nie. En ek dink dit maak 'n mens geweldig magteloos. Ek het so iets van dit ervaar toe ek donderdag aand geluister het na die president se toespraak en toe ek gelees het oor die verskillende vlakke en net besef daar's eintlik niks wat ons as individue daaraan kan doen nie in Ek het so daaroor gedink en gedink ons is nou in 'n situasie waar dit maak nie saak hoeveel geld jy het nie, dit maak nie saak hoeveel aansien jy het nie, dit maak nie saak watse so posisie jy in die wêreld bekleen het, dit maak nie saak hoeveel 'n uh, uh, authority en en power jy het nie. Niemand van ons kan iets aan die situasie doen nie. Ons is almal magteloos. Die die honderd ding wat ek dink besig om te gebeur is dat hoe meer mense hoor van hoeveel mense siek is en hoe meer mense hoor van mense wat gesterf het en en hierdie week eh uh, uh, het dit baie nader aan ons, ons gekom iemand wat gesterf het in in die, in die area naby ons gemeente en en mense wat siek is naby ons gemeente het mense net weer besef hierdie goed is realiteit en ek dink ons word gekonfronteer met ons eie sterflikheid en ek dink ons word gekonfronteer met hoe ons oor die lewe dink en ons word gekonfronteer oor die manier hoe ons die lewe benader Selfs wat die kerk aanbetref, dink ek is dit is is dit tyd om bietjie uh introspeksie te doen en weer bietjie te gaan dink oor hoe benader ons in in en, en as ek aan die kerk dink, almal van ons moet ewe skielik gewoond raak aan aan 'n totaal en nuwe manier van van kerk hou. Niemand van ons het gedink dat dit is hoe ons uh uh gaan bymekaar kom. Dat dat dit is hoe ons gaan gaan worship nie. Ons corporate worship waar ons gewoonlik saam is en en die Here loof en praai is en aanbid het, het eweskielik verander en nou sit ons by 'n eetkamertafel of in die sitkamer of in die kamer of in 'n studeerkamer of buite op die stoep en, en en jy sit alleen of saam met jou gesin of jou vrou of jou man of kinders en en in op daai manier hoofsip ons So die corporate huishoud het plek gemaak vir persoonlike huishoud en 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 vir familiehuishoud en en ek dink ons beleef dit is amazing wat ons het maar ons mis daai corporate huishoud ons mis dit om saam te wees. Ek dink wat definitief gebeur het en en waar ons nou is dat eweskierlik het prioriteite verander. Goed wat belangrik was en wat al ons aandag op geëis het eweskuierlik het so 'n bietjie afgeskuif daar dat 'n verskywing plaasgevind het afgeskuif meer onder na die leystoon en, en goed wat ons dalk minder tyd aan bestande het minder aandag aangegee het het weer weer opgeskuif ek ek dink net aan al die tyd wat 'n mens nou het saam met jou gesin en en saam met jou geliefdes wat baie keer in in die gejaagdheid van die lewe doet eenvoudig nie nie so is nie So terwyl ons praat oor oor prioriteite want dit is waaroor die Here vanmôre met ons wil praat binne in hierdie situasie. Kom ons kyk net gou-gou vir 'n oomblik en ons en ons gaan net terug na voor voor hierdie virus ons getref het. Wat is die normale prioriteite van die meeste mense van die wêreld? En ek dink jy behoort aan sou ons dit geld. Die die prioriteit om geld te verdien en om geld te maak. Uh ek dink daarmee saam sou ons kon sê besittings. Uh 'n groot prioriteit vir baie mense is om sukses te behaal. Uh om aansien te kry in die lewe, om 'n merk te maak in die lewe. Vir baie mense is 'n groot prioriteit om plesier te hê. Uh seks is 'n groot prioriteit vir baie mense. Uh en dan ek dink vir vir die meeste mense in die wêreld is alleselfde geweldige prioriteit baie goed gefokus op jouself uh om dit vir jouself so lekker en so goed as moontlik te maak ontspanning uh 'n hoë prioriteit nou as mens na hierdie goeters kyk dan dan besef jy dat maakie saak hoeveel geld jy het nie maakie saak hoeveel sukses jy het nie maakie saak hoeveel aansien jy het nie niks van hierdie goed verander enige iets nie uh dit vernietig nie die virus nie the virus doesn't discriminate En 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 nouite denke mens aan aan wat die prediker geskryf het as hy sê al hierdie goed is 'n is 'n gejaag na wind. Kom ons praat vir 'n oomblik oor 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 Christennes se prioriteite. Baie keer lyk like Christennes se prioriteite presies dieselfde soos die wêreldse prioriteite. God is nie noodwendig vir al die Christene of die meeste Christene heel bo aan die lys nie. 'n Intieme verhouding met met die lewende Here is nie noodwendig die belangrikste prioriteit in die meeste Christelike lewe nie. Uh kerk en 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 worship is vir baie Christene vandag net dood eenvoudig nie meer belangrik nie. Selfs as mens kyk binne die kerk en en die mense wat deel is van die kerk in die in die algemeen dan dan sien ons dat Dit is so maklik dat programme en aktiwiteite die prioriteit begin kry in 'n gemeente en dat dit baie keer begin gaan oor getalle en oor gewildheid en ek wil in 'n hoe sê big a glamorous and exciting worship uh en en, en dit word prioriteit in plaas van 'n intieme klous verhouding met die Here Ons gemeente se se lese is not a religion but relationship. Dat dit nie op die ou en nagaan oor al die goed wat ons doen nie, maar dat dit gaan oor hierdie close intieme verhouding met die Here. En ek dink persoonlik dat God het toegelaat dat ons in hierdie situasie kom ek wil as ware sê dalk het hy die pos button gedruk en hy het dit gedruk vir 'n spesifieke rede sodat ek en jy bietjie kan gaan kyk oor ons prioriteite dat ons weer bietjie kan gaan stil word en dink wat is vir ons die belangrikste en wat is dit wat reg saak maak of behoort saak te maak Ek dink God gee vir my en jou 'n geleentheid en gee vir die wêreld en en gee vir die kerk 'n 'n geleentheid om te reset. So kom ons vra vir mekaar die vraag dan voor ons aangaan. Wat sou dit dan wees wat die meeste saak maak? As dit nie geld is nie, as dit nie besittings is nie, As dit nie aansien en sukses en plesier is nie, wat is dan veronderstel om die heel belangrikste te wees? Wat is veronderstel om die primêre prioriteit in my en jou lewe te wees? In die antwoord daarop is amazing dat ons vind dit in die woord van God. Ons kry dit by Jesus self. Ons sien dit op verskeie plekke in die Bybel, maar ons hoor dit uit Jesus se mond op 'n spesifieke plek. En en dis waarby ons vanmôre gaan stil staan Lukas 10 vers 38 tot 42. En en dis die verhaal van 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 Martha en Maria wanneer Jesus by hulle aan huis is en ek dink baie van ons ken die verhaal. Maar ek dink uit hierdie gedeelte hoor ons Jesus se stem vanmôre om vir ons te kom wys en vir ons te kom sê wat is dit wat wat behoort saak te maak? Wat is dit wat behoort te wees heel bo aan die lys. So ek gaan vir ons lees Lukas 10 vers 38 tot 42 en ek lees wie uit the Christian Standard Bible. While they were travelling, he entered a village and a woman named Martha welcomed him into her home. Paus gegaan. Dit is so significant dat Lukas hier skryf, and a woman named Martha welcomed her im into her home dit eh uh, Martha Maria Lazarus dis hulle het saam gebly maar die Bybel sê vir ons dit was Martha se huis so dis nogal significant om dit te onthou nê nee. she had a sister named Mary who also sat at the lord's feet and was listening to what he said but Martha was distracted by her many tasks And she came up and asked, Lord, don't you care that my sister has left me to serve alone? So tell her to give me a hand. The Lord answered her, Martha, Martha, you are worried and upset about many things, but one thing is necessary. Mary has made the right choice, and it will not be taken away from her. Nou, as ons na die gedeelte kyk, gaan ons dan spesifiek kom leer oor hoe kan ek en jy ons prioriteite reset en ek gaan met jou 3 uh, goed deel vanmôre. Drie punte en die eerste is evalueer jou prioriteite. Evaluate your priorities. En ons gaan elke keer kyk na na Martha en Maria. So kom ons kyk eers na Martha. Kom ons evalueer gou haar prioriteite in in hierdie gedeelte. Wat ons sien is Martha se prioriteit in hierdie storie was om te dien. Sy was besig om alles reg te maak vir Jesus en en die ander mense wat wat daar was. Uh she was busy. Uh daar was 'n klomp aktiwiteite. Sy het gekonsentreer en sy het gefokus op details gasvryheid was was hierso vir hulle 'n geweldige prioriteit. En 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 hierdie goed is alles wonderlik en mooi en goed, maar nou lees ons in die woord dat Martha was dis, distracted. Martha was distracted. Uh Die woord sê vir ons al Lukas 10 vers 40 die eerste gedeelte wat Martha was distracted by her many tasks. So al die goed wat sy gedoen het het haar het haar aandag afgelei van wat eintlik besig was om om daar te gebeur. Ek ek het 'n uh, 'n uh, in een van die kommentaars die week gelees en ek wil dit met julle deel hierdie quote. A good priority misplaced can become a distraction for the most important thing. En dit is so waar. Dien in in die koninkryk is verskriklik belangrik. God wil hê ek en jy moet moet mekaar dien. God wil hê ek en jy moet hom dien. God wil hê ek en jy moet ander dien. Maar so maklik kan die diens aan God en die diens vir God die plek vat van die intieme, close verhouding met God. En dan is die prioriteite verkeerd om. En dit sien ons by Martha in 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 hierdie verhaal. Sy was so gefokus op die diens dat sy nie raak gesien het wat gebeur nie. So kom ek vra vir jou vanmôre, uh, want dis die vraag wat ek en jy vir onsself moet antwoord. What is distracting you? Waarop fokus jy so? dat dit dit wat eintlik belangrik is nie raak sien of van vergeet die ander ding wat ons sien by Martha sy was so besig om reg te maak vir almal dat sy het gefrustreerd geraak en syd geïrriteerd geraak en ek aan myself dit nou indink sy is besig om reg te maak vir al hierdie mense en vir Jesus en om die heel beste vir hulle voor te berei en in plaas van dat Maria haar help is Mariani Dani is Maria by die voete van van Jesus en ons tel hierdie frustrasie en hierdie irritasie van Martha tel ons op Lukas 10 vers 40b staan daar and she came up this nou Martha and she came up and ask Lord don't you care that my sister has left me to serve alone so tell her to give me a hand. Kan jy glo? Martha kom en sê sy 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 tree as ware hierso met respek as jy vir vir Jesus aan en sy sê Jesus, maar mag jy nie om dat ek alleen moet werk. Sien jy nie raak dit ek alleen moet werk en maar Maria sit by jou voete en sô, so sê so Fabietjie sy sy moet my kom help. En en ek dink dis 'n ding wat wat baie gebeur as mens geneig is om te fokus op doen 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 uh om besig te wees om besig te bly jy verwag van ander mense baie keer om saam met jou besig te wees en saam met jou te doen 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 en as hulle dit nie doen nie dan raak jy gefrustreerd in weeëns sien ons hierso iets dat Maria agt dat Martha nie reg besef wat hy besig is om te gebeur nie so koms pos gou vir 'n oomblik kom ek vra vir jou en kom kom ons antwoord almal die vraag van môre Wat is dit wat jou frustreer? Wat is dit wat my frustreer? Waaroor is is jy geïrriteerd? Wat jou wat jou fokus wegvat? Wat jou fokus verskuif van van dit wat belangrik is. Maar dan sien ons nog 'n ding oor Martha. As gevolg van die feit dat sy so besig was, dat sy so bedrywig was, dat sy gefrustreerd was en geïrriteerd was, het Martha uitgemis. Hier was 'n baie baie spesiale oomblik waar Jesus by hulle aan huis gekom het en daar kom eet het. Dink dit vir jouself. Hoe bevoorreg sal ek en jy wees as ons dit kan ervaar? En hier ervaar Martha en Maria dit. Maar omdat Martha so ingestel is op die doen mis sy uit op die oomblik saam met Jesus. En ek weet dit is maklik om te redeneer en sê ja, maar iemand moes dit gedoen het, iemand moes maar partykeer in die lewe is daar goed wat so bietjie kan waag en wat ek so bietjie kan terugskuif en dit net nou kan doen sodat ek nou kan aandag gee aan dit wat nou belangrik is en ons sien hier dat Martha mis uit op hierdie special moments saam met Jesus kyk wat antwoord Jesus vir haar op haar vraag wat sy vir hom gevra het vers 41 the lord answered Martha Martha you are worried and upset about many things Kom ek vra vir jou mis jy uit op special moments saam met die Here Omdat jy te besig is Mis jy uit, uit op kosbare oomblikke in God se teenwoordigheid omdat jy te veel gefokus is op ander goed en op doen en doen en doen Kom ons kyk na Maria Maria presies die die teenoorgestelde en ek dink die Martas sal genyf wees om die Marias te kritiseer Maria het by Jesus se voete gesit Sy die oomblik aangegryp, sy het het tyd met Jesus deurgebring. Sy het daar gesit en na Jesus geluister. Wat, wat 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 ons sien by Maria is dat Maria die waarde van hierdie unieke geleentheid besef, 'n geleentheid wat nie noodwendig môre weer daar sou wees nie. Lukas 10:39 She had a sister named Mary who also sat at the Lord's feet and was listening. Do what he said. Sy't sy't geklik hierdie is 'n 'n special geleentheid waar die waar Jesus by ons aan hy is, hy't besef hy's 'n special moment en sy't gekies om om die goed so bietjie ander goed bietjie weg te skuif sodat sy by Jesus se voete kon sit. En nou wil nou wil ek vir jou vra en ek dink die Here wil vir my en jou vir môre hierdie vraag vra. Besef jy die betekenis en die waarde van tyd by Jesus se voete besef jy besef ek die betekenis en die waarde van tyd in God se teenwoordigheid tyd so met God tyd by Jesus se voete ons sien dat maria het gekies wat die meeste betekenis gehad het op daardie oomblik mary chose what had the most meaning in that moment daar was 'n geleentheid en sy het die beste gebruik gemaak van die geleentheid en Martha het die geleentheid gemis toe toe Jesus vir Martha antwoord in die tweede deel sê hy vir haar dat one thing is necessary Mary has made the right choice ek dink dit is woorde wat wat Martha wou hoor nee Maar Jesus bevestig daardat wat Maria op daai oomblik gekies het, dit is wat belangrik was, dit is wat saak gemaak het. So kom ons vra nog 'n vraag. Wie is jy om gereeld by Jesus se voete te gaan sit? Dis 'n vraag wat ek en jy vir ons moet antwoord in Leit wel ek sê by Jesus se voete gaan sit. Ek praat nie van vinnig die die YouVersion Bible app oopmaak en vinnig 'n Bible plan lees en die die een of twee versies wat sament dit gaan en dan sê toe dit het, het my 3 minute gevat en vinnige gebedjie en 5 minute later is ek is ek klaar nie. Ja, dit het waarde en betekenis al daardie Bible plans. En elke gebed wat ek bid het waarde en betekenis. Maar wat ons hier van praat is kwaliteit. Intimiteit by Jesus se voete. En en dis die vraag wat ek en jy moet antwoord vanmôre. Vir, vir onsself want dit wys ons prioriteite. Maak ek en jy tyd om kwaliteit en intimiteit saam met ons Here deur te bring in ons binnekamer. Wat ons ook leer by Maria is sy het iets besef van die ewigheidswaarde van van hierdie oomblik. She realized that this moment has eternal value. Jesus sê as hy aangaan in sy antwoord op Martha se vraag, sê hy and it will not be taken away from a Maria's made the right choice and it will not be taken away van so daardie oomblikke aan Jesus se voete sou in haar lewe wees vir ewig. Dit sou 'n rimpel effek in haar lewe veroorsaak. Niemand sou dit ooit van haar kon wegneem nie. En mense, dis wat wat ek en jy moet besef dat die oomblikke en die tye wat ons in God se teenwoordigheid deurbring Die kwaliteit tyd wat ons spandeer saam met God het ewigheidswaarde en niemand niemand kan dit ooit van my af wegneem nie. Ons gaan net nou so 'n bietjie meer daaroor praat. So as ons na na Martha en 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 Maria kyk en ons evalueer hulle prioriteite, sou ons sien dat in daardie situasie was Maria se prioriteit reg. En Martha se prioriteit was so bietjie mispleisd geweest. En dis wat ek en jy moet kyk as ons ons prioriteite gaan evalueer. Giet ons aandag aan dit wat regtig saak maak of sit ons goed wat dalk minder saak maak bo dit wat regtig saak maak. Die tweede ding wat wat ek en jy moet leer wanneer ons 'n reset van ons prioriteite wil in werk in ons lewe is wees intentioneel, wees doelbewus met jou prioriteite. Be intentional with your priorities. Ons gemeente het elke jaar 'n woord wat ons ervaar wat die Here vir ons gee wat baie goed dryf en En hierdie jaar se woord vir ons gemeente is intentional en en hier praat die die Here weer vanmôre met met ons daaroor. Kom ons kyk na Maria. Lukas 10 vers 42. Die eerste gedeelte. Jesus antwoord en hy sê Mary has made the right choice. Klik gou-gou wat daar staan. Maria het gekies. Jesus sê Maria het reg geky. So dit was nie sommer net 'n toevalligheid dat sy by Jesus se voete gaan sit het nie. Maria het gekies om in daardie oomblikke by Jesus se voete te gaan sit. Sy het was intentional in haar keuse wat sy gemaak het. Ons is baie keer intentional oor baie goed in ons lewe, maar baie keer nie met ons tyd met God nie. Ek dink vir baie Christene is tyd met God Dit's wat ek moet doen en ek moet dit net agter my rug kry so ek doen dit so gou en so vinnig as moontlik of ek los dit sommer net. En wanneer ek nie intentional is oor my tyd saam met God nie, dan baie keer gaan ek deur daai moments en mis ek uit. Was ek besig met God se woord, was ek het ek gebid maak, het nooit God reg ontmoet nie. David, die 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 man na God se hart. Dink ek kan ons baie by leer. Hy het verstaan wat dit is om 'n intieme, close verhouding met met God te hê. Ten spyte van dat hy ook 'n feilbare mens was. Praat die Bybel van dat hy 'n man na God se hart was en dis baie interessant. 160, ongeveer 160 keer in die Psalms staan daar In die Engelse Bybel wat Dawid sê waar hy aan die woord is, I will. En wat sê dit as as jy sê I will, dan beteken dit ek maak 'n doelbewuste keuse, I'm intentional. Kom ek gee gou vir jou 'n paar voorbeelde van dit. Psalm 35 vers 18. I will praise you in the great assembly. I will exalt you among many people psalm 42 verse 5 why my soul are you so dejected he praat met homself why are you in such turmoil put your hope in god for en hier kom dit i will still praise him my savior and my god uh, net so a side note Dis so interessant. Hy preek eintlik hierso vir homself, iets wat ek en jy partykeer dalk ook vir onsself moet doen hè. Psalm 43 vers 4. Then I will come to the altar of God. To God, my greatest joy, I will praise you. God, my God. En en swis so da baie tekste wat vir daai woorde gebruik van I will why sê van Hy kies om dit te doen. Ek sal dit doen. Dit is 'n doelbewuste besluit, intentionally. So kom ons hoor vir môre. Wat saak maak is dat ek en jy intentionally tyd in God se binnekamer sal deurbring. Dat ons dit nie net sal doen as ons program dit toelaat nie. Dat ons dit nie net sal doen omdat ek voel ek moet dit doen nie dat ek intentioneel daaroor sal wees, doelbewus daaroor sal wees dat dit vir my 'n belangrike prioriteit sal wees om in God se presence in te gaan. En en hoe gaan ek in God se presence in in my binnekamer is so significant dat dat Jesus wanneer hy die disippels leer om te bid, en sê gaan in jou binnekamer en maak die deur toe waar jy alleen met God is, daar is absoluut niks wat dit kan vervang in 'n gelowige se lewe nie. Dit is absoluut essensieel, kosbaar, belangrik. Ek moet intentioneel wees om tyd in Sy woord te spandeer. En nie net dit te lees sonder begrip of insig nie, maar dit te lees en daaroor te mediteer en daaroor nagedink het en te sê, "Wat sê God vir my?" Intentioneel wees om reg met Hom te praat in gebed, nie net sommer 'n gebedjie af te ramaal nie, maar met Hom 'n gesprek te hê. Intensioneel wees oor oor sy kerk, oor Jesus se bruid. Hy praat van die kerk as sy bruid wat vir hom so so kosbaar is. Dit maak saak vir Jesus. Intensioneel wees oor oor worship om om hom te worship alleen by die huis wanneer ek ry in 'n motor, maar ook corporately saam met ander gelowiges. Ek moet intentioneel wees om tyd ook saam met ander gelowiges in die in die teenwoordigheid van van God deur te bring soos in 'n in 'n diens of soos by 'n selgroep of 'n life group soos in ons gemeente. Intentioneel wees oor Bybelstudie wat ek ook tyd met God deurbring, soveel goed wat ek kan doen om in God se se presence te kom. 'n Ding wat ons so baie in ons gemeente ervaar is dat God so so baie vir ons bederf deur sy teenwoordigheid baie keer so te manifesteer dat dit letterlik vir jou voel as jy jou oë oop maak gaan jy aan hom raak. Ek het al so baie ervaar. Ek wil nie hê dit moet ophou waar ons nou is nie want ek beleef God nou hier. Ek ervaar God nou hier in in diskosbaar. En en dit mense es wat in myn jou lewe ook moet gebeur. Ek en jy het tyd in God se teenwoordigheid brood brood nodig. Ons het dit meer nodig as enige iets anders wat die wêreld vir jou of vir my kan bied. Niks van die ander goed in die wêreld kan vervang wat ek en jy kry dan ons kwaliteit tyd saam met God deurbring. By Jesus se voete sit en in God se teenwoordigheid is nie. Kom ons gaan so 'n bietjie weg en ons praat net vir 'n oomblik oor vrede. In die tyd waarin ons is op die oomblik, ons het dit baie vir mekaar gesê in die weke wat verby is, beleef ons hierdie verwarbo van emotions en daar's goeie daarna slegte daarnaas daar wat jy oukeikhou okay op en daar wat jy nie op okay kyk hou op nie en bekommernis en selfs vrese en en wat ook al so almal van ons is op soek na daai innerlike vrede en ek dink ons vra vir die Here Here gee ons vrede nes reg ons mag want hy sê ons kan enigiets van hom vra maar die ding wat ek en jy moet besef Vrede word gevind in God se teenwoordigheid. Ek wil as ware sover gaan om vermôre te sê vrede is 'n persoon in sy naam is Jesus. Peace is found in in his presence. Jesus is ons vrede. En hoe minder tyd ek saam so met hom deurbring, hoe minder vrede gaan ek hê. Hoe meer kwaliteit tyd ek spandeer in sy teenwoordigheid, intiem met hom verkeer, hoe meer gaan daar vrede in my hart kom ten spyte van. In baie keer as goed as ons stel of as ons hierdie druk van die lewe beleef, dan hardloop ons na baie ander goed toe. Of ons tel die telefoon op of ek, message of ek, bel of ek praat en dankie dat die Here ons vir mekaar gee en ons is dan mekaarte ondersteun of baie keer van ons hardloop weg ons wil ontvlug van dit en dan dan raak jy weer besig met 'n met 'n klomp ander goeder sof jy waste your time en jy dink die vrede sal terug sal kom maar nee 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 dan kom dit nie as jy klaar al daai goed gedoen het dan dan voel jy eintlik so so empty. Ek het iets van dit beleef hier vroeg in die week een aand het, het het ons as gesin 'n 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 reeks gekyk en ons het gedoen wat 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 mense noem binge watch. En dit was lekker in the moment, maar daarna toe ek weer na my studeerkamer toe gaan het was daar so kind of 'n emptiness binne in my gewees en ek gedink ja, dit was nice en dit het bietjie tyd laat verbygaan en so maar. Dit het net geskeei, nee. En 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 hoor gou-gou wat ek sê. Ek sê nee jy mag nie daai goederes doen nie. Dit is heel fine om dit te doen. Dit moet net nie jou tyd saam met God op die plek s'n nie. Al wat ek net sê, daai goed gee nie vrede nie. Vrede kry ek en jy op een enkele plek en ons kry dit by God. Ons kry dit in God se teenwoordigheid. So as jy vanmôre sit met onvrede in jou hart, wil ek jou uitdaag Maak dit 'n prioriteit om in God se teenwoordigheid te kom. En al verander die situasie nie, al is ons in hierdie situasie vir weke en maande wat kom, gaan God ons die vrede gee wat alle verstand te bowe gaan wanneer ons in sy sy presence is. Wanneer ons met hom praat. Paulus praat mooi oor dit. Dit is dit is 'n boodskap vir 'n ander dag in Filippense 4. As jy elke dag opstaan en jy beleef ek het nie vrede nie, moet dit nie net ignoreer nie. Los al die ander goed eers vir 'n oomblik as jy kan en gaan maak die deur toe en kom in God se teenwoordigheid en praat met hom en sit by Jesus se voete en jy sal ervaar dat daar kom weer 'n rustigheid, daar kom weer 'n kalmte, daar kom weer 'n vrede in 'n mens se hart in. Die derde ding wat nodig is is ek en jy ons prioriteite so bietjie wil reset nê. Nee is dat ek en jy moet besef dat dat tyd saam met God tyd in Jesus se teenwoordigheid, tyd in God se presence het ewigheidswaarde. It has eternal value en niemand niemand kan dit ooit van my en jou wegvat nie. Jesus sê as hy die antwoord gee oor wat Maria gedoen het dat sy reg gekies en dan sê and it will not be taken away from her Mense elke oomblik wat ek en jy in God se teenwoordigheid deurbring het 'n rimpel effek in ons lewe dit kring uit tot in ewigheid dit het 'n rimpel effek wat uiteindelik elke terrein van my lewe aanraak dit raak eventually my gesin aan dit raak my verhoudings aan dit raak my vrou my man my kinders my ouers aan dit raak my vriende en dit raak die mense aan met wie ek in kontak kom dit het 'n rimpel effek ek ek wil amper sê it echoes in eternity elke oomblik wat kwaliteit oomblikke in God se teenwoordigheid het 'n effek tot in ewigheid in dis iets wat wat in jou hart bewaar word wat niemand niemand en niks Ooit van my en jou sal kan steel nie. Mense, kom ons besef vanmôre dat geen tyd in God se teenwoordigheid is ooit 'n mors van tyd nie. No time with God is wasted time. Maak nie saak of dit tyd is wat ek in my binnekamer deurbring of tyd in die kerk of tyd in worship of tyd saam met ander gelowiges in gebed of wat ook al nie. Geen tyd in God se teenwoordigheid is ooit 'n mors van tyd nie. Dit het altyd waarde, dit het altyd betekenis en dit het 'n rimpel effek in jou en my lewe. Psalm 84 vers 10 wil ek gou vir julle lees wat wat staan in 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 daardie vers wat Dawid sê, better a day in your courts than a thousand anywhere else. I would rather stand at the threshold of the house of my God than live in the tents of wicked people. Wat sê hy so? Hy sê liewer 'n dag in God se teenwoordigheid as op enige ander plek. Dis hoe kosbaar dit is. En mense, kom ons gaan terug na die vraag wat ons aan die begin van dan gevra het. As as die belangrikste prioriteite in die lewe nie is om geld te maak en aansien te en statuste et cetera et cetera nie wat is dan veronderstel om die meeste saak te maak in die antwoord wat ons vanmôre kry uit God se woord die antwoord wat ons vanmôre kry uit Jesus se mond self uit die belangrikste is en behoort te wees tyd in God se teenwoordigheid wanneer dit in plek kom dan sal ek aan gaan en al die ander goeders kan doen daar sal energie wees daar sal wysheid wees daar sal insig wees daar sal krag wees et cetera et cetera wat ek nodig het om al die ander goede te doen en daar sal balans in my in my lewe wees Beteken nie al wat ek moet doen is ek moet net in God se teenwoordigheid wees en ek hoef nie te werk nie en ek hoef nie na my gesin te kyk nie en ek hoef nie na my familie te kyk nie en ek hoef nie tyd saam met ene nie. Nee, dis nie wat God sê nie. Maar dis die belangrikste. Dis nie die enigste prioriteit nie. Let wel. Daar's ander prioriteite ook in my en jou lewe. Maar dis veronderstel om die belangrikste prioriteit te wees. Dis veronderstel om heel bo aan die lys te wees. En mense, ek dink wat nou met ons gebeur? Dis 'n tyd wat ek en jy kry, geleentheid wat ek en jy kry om regtig te dink oor hoe dryf ons ons lewe? Hoe lewe ons ons lewe? Wat is dit wat vir my die meeste saak maak? want baie van die goed wat ek en jy gewoonlik as die belangrikste prioriteite het in ons lewe is nou so 'n bietjie weg. En nou het ons tyd. Die meeste van ons het meer tyd as wat ons normaalweg het en ons het ekstra tyd. So baie mense het al vir my in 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 jare gesê as ek met hulle sou praat oor tyd en God se teenwoordigheid, die verskoning baie keer is ek het nie tyd nie of ek het nie genoegtyd nie nou ja mense nou het baie van ons genoegtyd ons het meer tyd en selfs al is ons in ons normale programme is dit nooit 'n verskoning om te sê ek het nie tyd vir God se teenwoordigheid nie want wat ek eintlik sê is ek het God nie nodig nie al die, die ander goed is belangriker en As ek besef hoe die lewe werk, besef ek dat sonder God kan ek eintlik niks wees nie. Sonder God kan ek eintlik nie suksesvol wees nie. So ek het God nodig en as ek God nodig het, beteken dit tyd in sy teenwoordigheid is essensieel vir elke kind van God. Dis waar kom beter leer ken, dis waar ek nader aan hom kom. Dis waar ek sy stem hoor, dis waar ek sy wil onderskei, dis waar ek vrede kry, dis waar ek wysheid kry, dis waar ek insig kry, dis waar ek nuwe krag en 'n nuwe hoop kry. Dis waar ek geneesing kry. So ons het die geleentheid om ons prioriteite reg te kry. Ons het die geleentheid om ons prioriteite te, te reset en ek wonder of dit nie een van die redes is hoekom so God toelaat dat ons is waar ons is met hierdie virus nie. Dat almal van ons vir 'n oomblik weer moet gaan stil staan en gaan dink. Wat is vir ons die belangrikste in die lewe? Wat maak vir ons op die oomblik die meeste saak en wat is veronderstel om die meeste saak te maak? Mense, die punt is al die ander goed gaan verbygaan en ophou. Die een ding wat vir ewig en ewig en ewig gaan aanhou. 1000 jaar van nou, 10000 jaar van nou, 100000 jaar van nou, 'n miljoen jaar van nou tot in ewigheid, ewigheid, ewigheid gaan aanhou is jou en my persoonlike verhouding met die Here. Dis die een enkele ding wat nooit, maar nooit gaan ophou nie. Dis so elke oomblik wat ek werk aan my verhouding met die Here. Elke oomblik wat ek spende in 'n intieme, close relationship met die lewende Here het waarde tot in ewigheid. Niemand niemand kan dit van my en jou wegvat nie. So hier's 'n geleentheid vir 'n reset in die wêreld. Dis 'n geleentheid vir die wêreld om te besef dat Ons kan nie sonder God lewe nie. Niemand van ons kan nie as jy dink ek kan sonder God lewe, maak jy die fout van jou lewe. Ons het almal God nodig. So dis 'n tyd vir die wêreld om 'n reset te, te hê en, en terug te keer na die Here. Dalk luister jy eenvmôre en jy besef, "Wow, my prioriteit is skeef." Ken jy eintlik hierdie Here nie? Dis die geleentheid om na hom toe te kom en dis die geleentheid om hom aan te neem as jou persoonlike verlosser en saligmaker in jou lewe vir hom te gee. En en elke een van ons wat kinders van God is, hierdie is 'n geleentheid om die prioriteite reg te kry in ons lewe en God weer heel bo aan te sit, God weer in die middel te sit van elke level van ons lewe, elke kamer van ons hart om God die belangrikste prioriteit te maak, my verhouding met hom, tyd in sy teenwoordigheid. En ek het die geleentheid en jy het die geleentheid. Let's not waste the opportunity. Kom ek en jy gebruik dit wat God vir ons gee. Moenie dat ons deur hierdie hele tyd gaan die maande wat nog voor lê en aan die einde van dit is jy spiritually waar jy was in die begin nie. Moenie dat jou verhouding met die Here aan die einde van hierdie hele pandemie, julle die proses dieselfde lyk like as wat dit gelyk het voor dit begin het. Moenie die geleenthede wat God vir jou en vir my gee weggooi nie. Moenie soos Martha maak en die moment mis nie. Moenie uitmis nie. God wil nie hê jy moet uitwis nie. Hy wil nie hê ek moet moet uitmis nie. Kom ons gebruik die geleentheid wat God ons gee om weer sy presence in ons binnekamer te ontdek. En ek waarborg jou wanneer dit vir jou en my weer 'n hoë prioriteit is, die belangrikste prioriteit word. Sal ons ten spyte van wat om ons gebeur, wat met ons gebeur, sal daar vrede in ons hart wees. Ja, daar sal moments wees wat wat my emotions dalk met my weghardloop en dan sal dit weer vervang word met vrede. Want wanneer ek gereeld kwaliteit tyd saam met God spandeer, gereeld by Jesus se voete sit gereeld intiem met hom verkeer in sy presence is dan dra dit my en ek leef dan ook met 'n bewustheid van sy teenwoordigheid in my lewe. After all is die Heilige Gees in in elkeen wat wedergebore is se hart. So kom ons leef in sy presence. Komos dit net so en dan dan maak ons ons oorto. O Vader Ons moet vermore bely dat ons prioriteite is die meeste van die tyd. Selfs as kinders van U heeltemal skeef getrek. So baie keer Vader lyk like ons As kinders van U se prioriteite glad nie anders as die wêreld se prioriteite nie. Jaag ons dieselfde goed na as die wêreld. In plaas ons baie keer te veel keer daai goed bo U. En gebruik onsself baie keer daai goed as 'n verskoning om nie tyd saam met U te deur te bring om nie tyd in U teenwoordigheid te deur te bring nie. Maar maar U Here ons besef, U het vir ons tot stilstand gebring. het toegelaat dat hierdie hierdie virus in die wêreld kom en en alles verander. Glo ek met my hele hart sodat ons weer ons prioriteite kan kan evalueer en sodat daar 'n reset kan plaasvind sodat ons kan terugkom na u toe terug kan kom na dit wat regtig er saak maak. En en dis ons gebed vanmôre Here dat dat baie mense wat u nie ken in die wêreld nie sal besef dat sonder u beteken alles niks nie. En Here dat hulle U sal ontmoet. Dat U koninkryk in hierdie tyd sal uitbrei soos lanklaas. Maar my gebed ook Here vanmôre, ons gebed vir vir ons as gelowiges as volgelinge van U Here Jesus is dat ons sal naderkom aan U, dat ons meer intiem met U sal wandel, meer intiem met U sal lewe. Ek wil vir die vraag Here kom help ons om ons prioriteite te reset. Help ons om ons prioriteite weer reg te trek. Laat ons weer besef dat tyd in U teenwoordigheid is kosbaar en dis special. Maak vir ons honger Here om in die presence in te gaan. Stuur 'n passion in our hearts for U. En Here elke keer as ons in die presensie gaan bid ek dat U ons daas sal touch en sal aanraak. En Here dat as ons dit doen in hierdie tyd dat wanneer goed weer sou, wanneer dit ook al gebeur op 'n manier terugkeer na normaal toe Here dat ons nie sal vergeet wat U vir ons geleer het nie dat ons U heel bo in ons prioriteitslys sal hou. Ek wil ek wil vir 'n oomblik regtig spesifiek bid vir al die jong mense Here. Die jong mense in ons gemeente, die jong mense wat luister, vir môre in hoor wat u sê en ek wil bid, Here, sterre passion vir u hy in hulle harte. En laat hulle besef dat die tyd wat hulle saam met u in u teenwoordigheid deurbring, gaan 'n invloed hê op die res van hulle lewe. Dit gaan 'n rimpel effek hê op die res van hulle lewe. Laat elke ouers en al elke jong ouer met kleinkindertjies besef dat die tyd wat hulle in e presence deurbring gaan 'n rimpel effek hê en 'n invloed hê op hulle kinders se lewens vir ewig. En Here, dankie dat ons weet dat dit wat ons ervaar, dit wat ons beleef wanneer ons by u voete sit, Here Jesus, sal niemand ooit van ons kan wegneem. So ek wil vir die vrae Here. Geef ons perspektief, help ons om nie soos Martha te wees nie. Om nie net te doen, te doen, te doen om ons net besig te hou sodat ons nie hoef te dink aan al hierdie goed wat ons beleef op die oomblik nie. Maar help ons om vir 'n oomblik te stil te word elke dag. Om te kies om by u voete te gaan sit en dit nie net af te rammel nie, maar regtig intiem met u te verkeer en vander ons dit doen Here ontmoet ons daar want ek weet U sal. En ek weet vir party van ons gaan dit verskriklik moeilik wees want party van ons is meer soos Martha en party van ons is meer soos Maria. En ek weet vir die Martas gaan dit besonder moeilik wees, maar ek wil bid Here dat U hulle sal touch, dat U hulle sal help en hulle sal krag gee. Maar ek wil ook bid vir al die Marias Here dat dit nooit vir hulle gewoonte sal word nie. Dat dit nooit vir hulle iets sal wees wat hulle so met somme doen nie. Dat vir elkeen van ons dit kosbaar sal wees om in die presence te wees. Nou, Here. Daar's niks wat ons sal vrede gee soos hierdie teenwoordigheid nie. En almal van ons smag Nog vrede, nie net vrede vir 'n oomblik nie, maar vrede wat in ons hart is, tensyte van waar deur ons op die oomblik gaan. Vrede wat nie uit ons kan gesteel word nie. En nou is my gebed, Here, dat elkeen wat vanmôre U woord hoor, sal besef U, Here Jesus, is die bron van vrede. You are the prince of peace en die vrede wat ons by u kry is nie 'n vrede vir 'n oomblik nie. Dis 'n vrede wat bly. In Jesus naam. Amen.